Op 2 September 1958 word Dr. Hendrik Frens Verwoerd die 6de eerste minister van die Unie van Suid-Afrika. Je is uitgeput van die dagse gevoel. Je wil rekken net ontspan. Daar staan een stoel, maar je mag niet daarop zitten, nie, want daar staan Ongli. In die tijd dat je 10 jaar oud was, je geweet om jou te gedragen. Zo sterk was die Afrikaner, die apartheidsysteem. Die Duitse filosoof Karl von Clausewitz het gesê, elke era het sy eie politiek en sy eie beperkinge. Daarom moet die gebeure van elke tydperk beoordeel word aan die hand van sy eie omstandighede. Ja, jy weet, ek dink Suid-Afrika is 'n plek waar wit en swart en bruin nie met mekaar kan klaarkom nie, maar ook nie sonder mekaar kan klaarkom nie. I always admired Afrikaners myself. Because Afrikaners uplifted themselves with their bootstraps. Die oorwinning van die Nasionale Party in 1948 was onverwags en was baie naalskraap. Dit was die rede waarom die Nasionale Party in 1953 dan baie hard begin werk het om die bruin mense van die kieserslys af te haal. Ons het gedoen deur die Senaat amper ongrondwettelik te gaan vergroot. Daar was selfs 'n hofsaak teen ons en voortgeploeg. Die wêreld het vir Suid-Afrika gesê, julle moet nou almal een man, een stem aanvaar. Maar in die res van Afrika het dit nie gewerk nie. So dikwels in Afrika het dit gebeur dat om 'n politieke magsposisie te hê, het beteken selfverryking. Enige beleid wat 'n mens wil laat werk, moet daarom aanvaarbaar wees vir die mense wat daardeur geraak word. Die gemeenskaplike vyand, apartheid, en die wit mense daarmee saam, het swart mense verenig. Ja, die Nasionale Party het baie foute gemaak. Hulle het gedog, hulle kon die swart verstedelikingsproses omkeer. Want daar is 'n belangrike eensydige komponent aan die ding. Dit is iets wat vir swart mense bepaal is deur wit mense. Dr. Verwoerd word op 6 September 1966 in sy bank in die Volksraad deur 'n bode, Demetrios Savendas, met 'n dolk doodgesteek. Hendrik Frens Verwoerd, die 6de eerste minister van Suid-Afrika, word in die heldeakker ter ruste gelê. 3 dae na die begrafnis, op 13 September, word Dr. Verwoerd se opvolger onbestrede verkies. Die minister van Justisie, advokaat B.J. Foster, algemeen bekend as John Foster, word die 7de eerste minister van Suid-Afrika. Unless you are prepared to recognize and to take cognizance of the fact that this is a country of minorities, unless you are prepared to deal with that in a practical way, you cannot govern South Africa properly. Ek dink meneer P.W. Botha, hy is nou nie hier om homself te verdedig nie, maar hy het baie hieroor gesê. Hy het toegelaat dat die verwagtinge skep te ver gegaan het. In die raadsaal het hulle opgestaan en hulle het ons gegryp. Onder leiding van staatspresident F.W. de Klerk moes die regering sin en rigting gee aan die politieke verwagtinge van al die mense in die Republiek van Suid-Afrika. Ons het nooit die term meerderheidsregering hierdie kant of daai kant te gebruik nie. Wat ons van gepraat het is om te sê daar moet gelyke beregtiging wees. Maar ek dink ons het gesien dit is histories bewese dat dit magsoorname was. Wat tot niks goeds gelei het nie. Die resultaat van 1994, daai jare se onderhandeling, die negatiewe daarvan, begin ons vandag die vrugte van pluk. Ons is nou daar nie, dit is 'n lang pad wat ons moet loop, maar ons moet nie nou ry met die rearview mirror nie, ons moet voorkyk. Want as daar nou een ding is waar in die nuwe orde die ou apartheidsorde oortref, dan is dit in rigiede ideologiese dwangbuise.